geld betaal vir dit. Ja, so baie is op my kop. Dit is nogal snaaks as jy dit sien dan jy kan so kop sommer van. Ja, nee. Kyk, gaan dit my sê. Dan die eerste stukkies. Word dit dus sag. Lekker sag, né? Dat is ook wel hoor. So julle is nog wel in jou klas? Maar ze was achtergehouden voor Kan niet meer bouwen. Mag een kort weer. Kijk hoe kort is eigenlijk voor graad 3. Mimi is in een andere zaak. Ja, papa en oma was allemaal kleiner. Mama was ook kleiner geweest. Toch mooi Ja, hardroers en goed wat nou dat is wel jong. laas en honderde mense Mense wat voor je inloop. Voelhaarrankies is baie fyn en sag. Ja, dan heb je het ook. Maar dit gaan net so, hulle sê eintlik op 16-jarige ouderdom kry jy ou volwasse hare sê. Ja. Ag dit wissel ook van persoon tot persoon maar Dat is veel meer genen, joh. ja.